As jy al ooit jou foon probeer gebruik het sonder 'n battery, weet jy, sonder krag is alles net 'n dop. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Sola Christus sê Jesus is die hartklop, die kragbron, die sentrum van alles. Nie net 'n belangrike deel van die verhaal nie, die spilpunt waarom alles draai. Kolossense 1 vers 15 tot 17 beskryf hom as die beeld van die onsigbare God. In hom is alle dinge geskape en in hom hou alle dinge stand. Dis radikaal. Nie net jou siel nie, maar die hele skepping hou saam in Christus. Nou wanneer Jesus in Johannes 14 vers 6 sê ek is die weg en die waarheid en die lewe, sê hy nie ek gee jou net 'n plan nie. Hy sê ek is die pad. Die netwerk is nie net Christelike idees nie, die netwerk is Christus self. En ons wat met hom verbind word, sola Christus, beskerm ons teen twee versoekings. Teen 'n geloof wat net oor morele selfverbetering gaan en teen 'n geloof wat net oor my persoonlike hemelkaartjie gaan. Want Jesus wil nie net jou gedrag manipuleer of jou eindbestemming verander nie. Hy wil jou hele lewe integreer in sy lewe. So wanneer SA Gemeente praat van die nommer 1 netwerk vir jou lewe, bedoel ons in die diepste sin 'n netwerk waar Christus self die middelpunt is, waar ons aanbidding, ons verhoudings, ons bediening, ons konflikhantering, ons geld, alles deur hierdie een filter gaan. Lyk dit soos Jesus? Ruik dit soos Jesus? Dien dit soos Jesus? 2 Korintiërs 5:17 sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. Nie as iemand 'n bietjie meer probeer nie, maar as ek ingeprop word in Christus, begin daar wesenlik nuwe lewe deur my vloei. Dis altyd Jesus, hy is die hartklop van die netwerk. Sonder hom is ons net geraas en aktiwiteit. Met hom word ons saam 'n liggaam wat sy liefde sigbaar maak. Tot môre, mooi loop.